Hallo maatjies, baie welkom. Dis tyd vir my tyd met Jesus. Dis Tannie Andreet en Karin. En vandag is ons storie se naam Simba en Milky. Milky was 'n ou hond wat as gevolg van haar ouderdom heeltemal blind was. Simba was 'n herdershond en hy het besluit dat hy na Milky gaan omsien en dat hy haar gids gaan wees. Elke keer as Milky wou eet of sy wil uitgaan vir 'n stappie, het Simba haar aan haar oortjies vasgehou en hy het haar na haar bak toe gevat sodat sy kon voel waar sy kos of die plekke waar sy wil gaan. Hierdie honde was so oulik. Hulle was onafskeidbaar. Simba het sy hele lewe aan Milky toegewy. Al was hy nooit opgelei daarvoor nie. Milky kon toe 'n lekker lewe lei tot die einde van haar dae. Wat van ons, Karin? Wat kan ons leer uit hierdie storie? Om ander te help wanneer hulle ons nodig het? Ja, ons kan 'n liggie wees in mense se lewens. Dit herinner my aan tipe honde wat net so Simba was. Hulle het honde vir mense. Ja, wat blind is en wat nie kan sien nie. Oh, het jy daai snaakse video gesien van 'n kat wat iemand probeer rondklei? Ja, en dan sleep hy die ou onder die kar deur. O, tyd en bo oor die mure en op die dak. En dan dan gaan die kat deur die deurtjie daar en dan val die ou dwars deur die deur. Ag nee, dis nie baie goed nie. Daarom het ons nie katte wat gidse is nie, né? Ja, mamma het hondjies. Ja, mamma het gesê mamma gaan nie dat sneakers mamma lei as mamma blind is nie. Nee, definitief nie. My kat sal my ook op die dak sit. Dit sal nooit werk. Nee. Okay, Karin, sal jy asseblief vir ons die gebed doen? Ja. Liewe Jesus, help my om ander te help waar ook al ek gaan. In U naam. Amen. Amen. Kom ons lees gou-gou wat sê die Bybel in Psalm 146 vers 8. Die Here laat die blindes weer sien. Die Here ondersteun die wat swaar kry. Die Here het die regverdiges lief. Amen. Baie dankie maatjies, dankie dat julle saam geluister het. Ons sien julle volgende keer weer vir My tyd met Jesus.